Goeiemôre vriende en baie welkom by ons herdenkings op hierdie sonndagoggend. Ja, dit is 'n bietjie bewolkie by ons. So dan bietjie koeler. En ek hoop daar waar jy is, gaan dit vir jou ook 'n pragtige dag wees. Vriende, ons gaan voort met Klaagliedere 3, 'n ongelooflike hoofstuk. As jy nie al goed oor Klaagliedere 3 gevolg het nie, wil ek jy aanraai om terug te gaan en dit te gaan doen. Dit is regtig baie, baie spesiaal. Maar kom ons kyk vandag na vers 25. Goed is die Here vir hulle wat op hom wag, vir die mens wat na hom soek. Vriende, ek en jy moet gaan vra, wat beteken dit om op die Here te wag? Hoeveel kere in die Ou Testament lees ons hierdie ding van ons moet wag op die Here? Dit is 'n tema wat verskriklik sterk is. Wat beteken dit? Wat beteken dit vir jou? Wat hoor jy in ons tyd wat ons nie goed is met wag nie, né? Ons hou nie van wag nie. En heeltyd kom die woord van die Here wat sê, goed is die Here vir hulle wat op hom wag. Vir die mens wat na hom soek. Kan ek en jy hom soek? Kan ons sy wil oral soek? Kan ons stop en om ook soek rondom ons en kyk, maar waarmee is die Here besig? Kan ek hom raak sien in dinge wat gebeur? Kom ons maak vandag 'n punt om te wag op die Here en te soek vir die Here. Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir hierdie woord van U. En ja, Here, leer ons om te wag op U. Leer ons wat dit beteken. Help ons om te soek vir U en U raak te sien in alles. Ons wil vandag in afhanklikheid van U leef. Ons wil vandag kom, ons wil, ja Here, vir oggend se erediens in wening in U kom optra. Ons wil vra dat dit 'n goddelike ontmoeting met U mag wees. Ons wil vra dat U mense na U huis toe bring. So ook vir oggend se erediens om 10:00 in mooi te vier. So bid dat U dit wonderlik sal seën. Dankie vir die mooi wat ons Vrydag daar mag beleef het en ook gister by Weston. Dankie vir ondersteuning. Ja Here, ons wil dit alles aan U voete kom neerlê en sê Here, baie baie dankie. Ek bid ook vir die middag se diens 5:00 in Escort. Dankie vir die andersheid en die spesiale belewenisse wat ons daar in die middag mag beleef. En ons bid dat ons dit ook vandag weer kan ervaar. Ons bid vir die spesiale teks wat ons vandag moet behandel in die erediens. En ons wil bid, Here, dat U dit sal gebruik om met elkeen van ons te praat. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy regtig 'n ongelooflike mooi dag hê.